uit tot hier toe. Ons loop nog as lang nie. Jou. Kyk vir my oude muskeling. Ek seker nie pad af. Hallo Seps. Praat 'n bietjie saam met die mense. Ek weet jy moet praat. Jong, sê enige iets. Vertel hulle 'n storie. Ek het 'n nuwe watch. Hoeveel is hulle? Daar en hoeveel hulle wil nie wag nie. Oh, hallo Seps. Ons gaan eet Seps. Hulle het vir ons weggeloop. Ons kyk of hulle hierso nog sit. Hulle wil eens van sê wat gaan gebeur nou as hulle vir ons weggeloop. As hulle vir ons wegloop, kan nie iemand agter ons sien wat ons opsit om vir hulle gaan soek. En dan is almal weg. Dit is almal weg. Ja, ons moenie mekaar weggeloop Dit nie. is ons laaste keer. Hierso het ons laas keer gesit. Wat kan jy sê? Amy, Hulle Seps. teneneneteni, penenenete, enenenete. Hier. Nou, hoe ver is ons nou? 3,6 kilometer. Vertel gou ons wat het ons nog gesien? Vertel vir hulle wat het ons nog gesien? Op ons struis en skilpadde. En 'n bok. Al die goed wat ons op die bordjies gesien het ons vandag gesien. Ek is moeg. Nou, en hoeveel water het jy nou nog oor? Huh? Hoeveel water het jy nou nog oor? Jy drink al jou water op. Nou wil jy Ja, nog water vir ons vra. Dis daar net 'n min water. Ja, maar ek het nog vir jou klomp ingesit. Kyk lekker warm is dit. Nice and warm. Amy, Lekker. hoe is die route so ver? Ek is honger. Vir wat? Ja, maar ek het maar net. Over vir McDonald's. Mami. Vir kreef. Lange skreef, ons kan nou 'n pak kreef uit. Ja, nou hoor. Nou hoor. Ons is weer by dieselfde plek, maar net met ons familie. Hy's blou klaar voor. Sê. The eagle. Stukje eagle. Wat is dit? Ja. Toe sy ho. Nou, wat drink so? So see water. Poel. Se poel. Van zijn eigenlijk goed. Maar wat is dit? Die mensen posten in. Ons is amper klaar. Hier het ons loves het gekom. So ons gaan op ons loves klim. So man 'n perd. Ek ry op die wit een. Want ek is 'n ridder. Dit is die perd agter is fris en vet fris. Ze rally. Perderally. Ek weet nie wat dit is nie. Nee, ek weet ook nie wat dit is.
Maar uitgekom op 'n uitstapie lyk dit. Gaan ons daar teen die see loop? Ja. Nee, ek wil ook nou nie my voete nat maak nie. Oh nee. Ik heb nog nooit iemand zo bang gezien als Amy. Kijk Amy. Jo. Nee. Terug op mama. Nee, ik weet niet. Annie. Wat is Annie? Annie. Die met maatste. Pops of... Wat is dat? Abandoned. Dat is een braai geweest. Ja. Dat is eigenlijk mooi. Nou, ik heb er even niet meer. Nou hoor, was je al in een abandoned house? Kijk eens zo. Kijk eens zo'n haunted house. Nee? Maar dat is ook zo. Kan broodjes. Ah, die buiten was. Waar is er op iemand gebleven? En die wenner is Van Wyk. Van Wyk. Van Wyk is heel voor. Hij drafstapt die laatste stukje uit. Hij lijkt nog niet moeg nie. Ja. Die man is ik nou al 'n uur hier so. Nou, hoe was die route? Hoe het dan nou so vinnig geloop? Hoe lank lees jy nou al? 'n Lank al? Ja, nou. Ja, slag ons moet stadig geloop. En hoe was het? Net so 5 minute se airtime? Verstikkend. Wat se woord is dit? Julle sien hoe was dit? Waar is die kie? Jou voete dik.
Waar is Nova, ik hoe hier? was het? Alright. Waar is ik hier? Gideon? Dit Hoe was was dit? skitterend.